almal glo dat ons eendag met God versoen sal word. As ons sterf, dan gaan ons God eendag ontmoet. So al daardie dinge van die lig wat nou in ons lewe is, die kerk skakel dit heeltemal uit. Ons gaan eendag met God ontmoet. En hoe teleurgesteld moet jy wees? As 'n mens moet dink wat ons preek, dat sê almal gaan by die hemel poort kom, en hier gaan almal wat voor die tyd hemel toe gegaan het, gaan daar by die poort staan, en almal gaan vir jou welkom heet, en almal gaan vir jou sê, ons verwag jou al so lank. En nou gaan die familiekring en die familiesirkel gaan nou heeltemal voltooi wees. En dan sê hulle, maar jy moet daarom onthou, jy is nou hier by die hemelpoort, maar onthou net een ding. God moet jou nog een dag oordeel. Nou sê, ons is nou baie bly en ons is baie opgewonde, jy het hier gearriveer, maar nou moet jy net so'n bietjie wag. Miskien wanneer God die oordeel vel, gaan jy dit nie maak nie. En hoe teleurgesteld moet God wees, dat hy gekom het, sy seun gestuur het, kom ek sê, self mens geword het, dat hy oordeel uit die menselewe kom uithaal, en nou sê ons vir die mense, kyk die lig wat in jou is, is eintlik maar net duisternis. Want eendag as jy God sien, gaan jy dit dalk nie maak nie. Jy gaan almal gaan vir jou daar staan, en almal gaan skreeu en sê, uiteindelik is jou Willem nie, maar jou Willem gaan het daar nie maak as God om oordeel. Hoe teleurgesteld moet God weet, dat hy weet die hele, kom ons sê, sy hele 33 jaar op aarde gedemonstreer het en toegewy het om vir die mens te wys dat God 'n verhouding met hom verwag, of verlang na 'n verhouding met hom, dat God werklik in hom 'n woning kon maak het. En nou kom ons met ons slim godsdienst stories. En ons is baie gewoon te sê, al jou huis in die hemel is nou klaar gebouw, en God het jou nou kom haal, God gaan jou nou kom haal, jou huis in die hemel is klaar. En jou vriende staan aan die ander kant van die doodsjordaan, en hulle roep jou, jy moet deur die doodsjordaan kom, en wanneer jy deur die doodsjordaan gekom het, dan staan hulle vir jou daar wag, en hulle gaan jou welkom heet. En dan sê hulle dan, jy moet nie te baie bly wees. Jy is nou wel nie so, maar jy moet nie te baie bly wees. Want dalk het jou ma en jou pa verniet gewag. Jy kan dit dalk nie maak nie. Wat sê teleurstelling moet dit wees? Wat sê teleurstelling moet dit wees? Of wat sê, hoe moet God teleurgestel wees om te hoor dat hy betaal 'n prys om in sy kinders 'n woning te kom maak, daar is regverdiges en daar is ongelowiges. Hulle wat nie glo dat God in hulle woon nie, hulle gaan. En nou kom hulle wat gegaan het en hulle veronderstel is om die wolk van getuie te word, en nou sê ons hoor so, eintlik gaan God jou oordeel. Hoe teleurgesteld moet God wees dat hy al daai tyd gespandeer het en al daai tyd. Ek meen, ons het dit nou net gelees. Almal wat hom aangeneem het, Johannes 1 vers 12, almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, wat nie die wil van die vlees of die wil van die man gebore is nie, maar wat uit God gebore is. En dan kom ons en sê, hoor jy so, jy kom eintlik uit God uit, maar eintlik is God in staat om jou help. Wat het die leerstelling? En vir al die jare preek ons dit. Ek wil amper sê, wat 'n confusion is daar in die godsdienst? Wat 'n confusion is daar in die godsdienst? Wat 'n deurmekaarheid is daar? En weet jy wat gebeur? In al hierdie prediking kan die wil en die gedagte wat God gehad het, wat toegesluit is in die hemel, wat geopenbaar is, en daar kan nie plaasvind. Want die mense wil deur
'n veroordeling gaan en hulle wil nie dit wat God bewerkstellig het deel van hulle lewe maak. Kom ons lees 'n bietjie daar uit die boek van Johannes. In Johannes hoofstuk 16. En kom ons lees 'n bietjie. Wat sê daar vir ons in vers 27? En kom ons lees. Jy weet daar's 'n stelling wat ek altyd gemaak het. En ek het gesê, kan daar nie net iemand van die dood af terugkom? En dit kan kom vertel wat het hy wil aan. Is daar nie net iemand wat ook kom sê nie? Maar weet jy wat tel ek in my gees op? Die Here sê, ek is altyd daar. En ek weet presies wat aangaan. Ek is altyd daar en ek weet presies wat aangaan. Maar omdat jy nie werklik glo ek is binne in jou nie, kan ek dit nie vir jou openbaar. Almal wil hê iemand moet van die dood af terugkom en net kom sê. Hoor jy so? Lig, werk net 'n bietjie lig op die sak. En die Here sê ek is altyd daar. Ek is oor die lewendes en ek is oor die dooies. Ek is daar. En daai lig van my is binne in jou. Glo my. En ek sal dit vir jou sê. Kom ons, ek het sê Johannes 16. Kom ons lees dan van vers 27. Soos ek altyd sê, kom ons lees die woord van die Here en kom ons sit net logika by dit. Hy sê, want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad het, en geglo het dat ek van God uitgegaan het. Wat het Johannes 13:1-13 sê? Almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God genoem te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man, maar uit God gebore is, kan ek 'n ooreenstemming met dit sien. En geglo het dat ek van God uitgegaan het. Kan ek sê wat Efesiërs sê, dat voor die grondlegging van die wêreld, ons het daaroor gepraat, was ek in God. So, wie sal die lewe of die lig van die lewe aan my bekend maak nou, of moet ek wag vir die lig van die lewe na dit? Ek is dan uit God gebore. Ok, kom ons lees verder. Ek sien, hy sê, ek het van die Vader uitgegaan en in die wêreld gekom. Weer verlaat ek die wêreld en gaan na my Vader. Sy disipels sê vir hom, kyk, nou spreek u ronduit en gebruik geen gelykenis nie. Nou weet ons dat u alles weet en nie nodig het dat iemand u iets vra nie. Daarom glo ons dat u van God uitgegaan het. Jesus antwoord hulle, glo julle nou? Kan jy sien wanneer het die disipels eers die eenheid van God met die mens besef? Daar. Toe besef dat, maar God in sy volheid is in Christus. En nou glo ons dit. Here, jy kom uit God uit. En die Here sê, maar moet nou nie dom wees, jy kom ook uit God. En ons gaan dit nou lees. Hy sê, Jesus antwoord, glo julle nou, kyk die uur kom, en hy het nou gekom dat julle uit mekaar gejaag sal word, elkeen na sy eie toe en my alleen sal laat. Tog is ek nie alleen nie, omdat die Vader met my is. Omdat die Vader met my is. Hy sê, omdat die Vader met my is, ne. Kom ons gaan terug na vers 27. Want die Vader self het julle lief, omdat julle my lief gehad het, en geglo het, dat ek van God uitgegaan het. Weer verlaat ek die wêreld en gaan na my Vader toe. Ok, is daai prentjie in jou kop? Is daai prentjie nou in jou kop van waar Jesus is en waar die Vader is en hoe dit is? Weer verlaat ek die wêreld en ek gaan na my Vader toe. Onthou dit net so bietjie. Kom ons gaan nou na hoofstuk 17 toe en dan gaan ons na vers 4 toe.
Hy sê, ek het u verheerlik op die aarde, die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. So waar het Christus die werk gedoen? Op aarde. Wat het die Vader geopenbaar? Op aarde. Wat wag die kerk? In die hemel. En ons gaan nou, ek gaan nou vir jou die rede wys, hoekom hy die Vader op die aarde sy werk gedoen. Hy het sy werk hier op die aarde gedoen. Hy het nie gesê, ek betaal jou die prys en dan gaan sit julle die werk in die hemel voor. Wat is die nut van die aarde dan? Op waar word die aarde toe gekom om die werk van die Vader te voltooi? Vers 6 sê, van hy self die hoofstuk, ek het die naam geopenbaar aan die mense, wat u uit my die wereld gegee het. Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord bewaar. Aan wie behoort hulle? Hulle behoort aan die Vader. Hy sê, het hulle vir my gegee, vir wat een rede? Vader, so dat ek my, of wat ek jou, aan hulle kan openbaar. En Vader, ek het op die aarde gedoen. En wat wil die kerk hê? Jy moet. Want so hy het gekom om die Vader op die aarde te openbaar. Hy het seker gemaak dat die mense verstaan, of sy volgelinge verstaan, dat hy uit die Vader uitkom en dat hy die Vader op die aarde geopenbaar het. Dis reg. Okay, onthou dit net. Ek gaan nou vir jou. Nou sê in Johannes 20. Halleluja. Johannes 20. En daar in vers 21. Okay. Wat sê? Hy sê, Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, waarvoor het hom gestuur? Om aarde toe. Aarde toe, om die Vader op die aarde te openbaar. Hy sê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Nou die kerk wil hemel toe gaan. En hy sê, ek het gekom om die Vader op die aarde te openbaar, en soos wat die Vader, eintlik het ek die Vader geopenbaar, want jy het nou net gesê, maar ok, nou weet ons, jy weet alles, en dat jy uit die Vader uitgegaan het, en jy gaan terug na die Vader, en jy sê, ok, nou bly jylle hier so, en soos wat die Vader my gestuur het, stuur ek jylle. So wat moet ons doen? God op die aarde openbaar, op die aarde openbaar, op die aarde openbaar, nie in die hemel. En dit is die teleurstelling van God. Die kinders van God stel alles uit vir die hiernamaal. En dat maak hy dit nie volgens hulle. So met ander woorde, die kerk kan God nooit verheerlik. Die kerk kan God, of God kan nooit deur sy kinders openbaar word. Want dalk as hy in die hemel kom, maak hy in die hemel. En dalk as hy in die hemel kom, maar hy staan voor die poort, en allemaal het vir hom welkom gesê, en dan sê, ok, hel toe met jou, waar die worm nie sterf in die vuur uitgeblus word. Nou, waarvoor het God daai man een kind gemaakt? Ek vraag net die vraag. Ons wil God in die hemel gaan openbaar. Is in die hemel iemand aan wie God geopenbaar moet word? Nee, is daar iets wat ek vir God in die hemel moet doen? Nee. So ek en jy wil deel van die wolk van getuienis, en ek sê dit nou ligsinnig, en ek gaan dit ligsinnig sê. Ons gaan nou deel van die wolk van getuienis word, as ek doodgaan, en as die Here vir my gesê het, ok, dis nou reg, dan vat ek my gitaar en ek speel vir God op die wolk, en ek sing vir die Here een liedjie. En ek maak die naam van die Here groot. Maar dis die indruk wat ons geskep het, want dis die idee wat ons voor een dag gebring het.
dat alles op hierdie aarde gaan tot 'n einde kom. En alles wat Jesus Christus op die aarde gedoen het om die Vader te openbaar, het van nul en geen waarde nie. Ons gaan eendag God in die hemel verheerlik. Maak dit sin? Dit maak net nie sin nie. Oké, okay, kom ons gaan kyk 'n bietjie na Romeine toe. Ons gaan 'n bietjie na Romeine 8. Ek hoop dit maak vir julle sin. Romeine hoofstuk 8 en ons lees daarvan vers 28. Halleluja. Oké, okay, hy het gesê, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. En hy sê, Vader, ek het u naam aan die mense bekend gemaak, ek het u geopenbaar. Alright? Nou sê in vers 28, kom ons kyk op ons. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy. So waarvoor het hy ons geroep? Wat was die voorneme van God? Om hom te openbaar. So allemaal, alles werk ten goede mee. En nou kan ons sê, Heer, ek gaan deur 'n moeilike tyd. Hoekom gaan jy deur 'n moeilike tyd? Want jy het dalk 'n ander idee as wat God in gedagte het. God wil dalk hê jy moet hom openbaar en jy sukkel om iets anders te gee. Jy wil dalk sê, Here, dit is nie meer lekker hier nie, ek wil dalk hemel toe gaan. En nou kry jy ek is nou 'n bietjie ongeluksinnig, maar dit is so. Want luister wat sê in vers 29, want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordeneer om gelykvormig te wees aan die beeld van die sy seun, sodat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. Is hy uit God gebore? Ja. Is hy die eersgeborene uit God? Ja. Is ons uit God gebore? Ja. So wat is my doel? Om God te verheerlik. Ok, kom ons lees vers 39. En die wat hy van tevore verordeneer het, die het hy ook geroep. En die wat hy geroep het, die het hy ook geregverdig. En die wat hy geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Hoor vanmiddag wat die Here vir jou sê. Hoor vanmiddag wat die Here vir jou sê. Soos wat ek my seun Jesus Christus verheerlik het op die aarde, so het ek jou verheerlik vir die doel sodat jy my kan verheerlik. En ons wil God in die hemel gaan verheerlik. Daar's 'n liedjie wat ons gesing het, en ek het gesing dit. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Maar weet jy wat was die dag van rejoicing? Die dag toe ek ontdek het, die hemel is binne in my toegesluit. En ek is daar om hemel te openbaar met die skepper van hemel en aarde deur my lewe. Toe raak dit, het hy op rejoicing. En weet jy, hoekom gaan die volk van die Here sonder die krag van God in hierdie, hoekom wil dinge vir hulle nie uitwerk? Want hulle roeping stem nie ooreen met God se roeping. God het hom geroep, soos wat die Vader my gestuur het, so stuur ek julle. Verheerlik die Vader op die aarde, soos wat ek die Vader op die aarde verheerlik het, want ek het die prys betaal, sodat jy een met die Vader kan wees, soos wat ek met hom een gewees het. En ons het heeltemal 'n ander idee, dan raak ons, en die wat hy ook geregverdig het, die het hy ook verheerlik. Wat kort ons dan van God af, sodat hy deur ons kan lewe? Volgens die skrif. Absoluut niks, behalwe die feit, dat ons die verheerliking van God uitstel deur ons lewe. Dis al wat die kerk kort kom. Want ek het dieselfde krag van God wat Christus uit die dood het opgewek het, die woon in my volgens die woord van die Here. Ek is saam met hom opgewek volgens die woord van die Here in Efesiërs. Ek sit saam met hom aan die regterhand van God. Ek is saam met hom bo alle owerheid, bo alle mag, bo alle heerskappy. Ek is saam met hom in daardie plek, in daardie posisie van verheerliking. Maar nou, in plaas van dat die owerhede en die magte ondergeskik moet word aan die kinders van God, wil ons dit uitstel vir eendag na die hemel. Wat is die nut daarvan?
Wat gaan die nut daarvan wees? Met ander woorde, wat die Here sê, as kind van God moet ons werklik vernuwe word in die gees van ons gemoed, sodat ons kan weet wat die hoop van sy roeping is. Die hoop van sy roeping is dat hy geopenbaar gaan word. Here, kan dit sommer direk daarna begin. Kom ons gaan na in dieselfde hoofstuk van vers in Romeine 8. En daar in vers 38 en 39. Hy sê, want ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordig of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel ons sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. Met ander woorde, kan ek dit so sê, as die woord van God sê, daar is geen skepsel wat my van God kan vervreemd nie, hoekom gee ek plek vir 'n duivel om my van God afvallig nie? Hoekom gee die kerk van die Here die duivel 'n plek in hulle lewe? Hoekom sê die kerk van die Here, ons borsverstryders neem die owerhede teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig, terwyl God sê geen skepsel kan jou van ons skei nie. Met ander woorde, ons visie is gekonsentreer op die verkeerde plek. Ons konsentreer op die verkeerde ding, in plaas van om te konsentreer op God se roeping in my lewe, konsentreer ek op die vyand. En hoekom kan die kerk nie oorwinning kom nie? Natuurlik gaan die kerk nie oorwinning kom nie. Want dit waarvan jy oorheers word, het jy 'n vyand, het jy 'n slaaf van geword. So as daardie denkwyse van owerhede en magte en wêreldheersers van die duisternis, as dit die oorheersende faktor van jou denke is, het jy 'n slaaf van hom geword. En God moet teleurgestel. En die duivel kry al die eer, terwyl Hebreërs 2 vers 14 sê, God het hom uit die weg uitgery. Hy gaan so ver om te sê, die skuldbrief teen ons aan die kruis vasgenaam. Hy gaan so ver om te sê, aan jou sonde en aan jou oortredinge dink ek nooit meer nie. En ons gee die duivel kans en ons sê, as ek iets verkeerd gedoen het, registreer die duivel dit in my boek as sonde, en sonde distansieer my van God, terwyl God sê geen skepsel kan my van hom af. Hoekom kan God nie geopenbaar word? Hy sal nie geopenbaar word. Hy kan nie geopenbaar word. Want as kind van God, konsentreer ons op wat die vyand sê en nie wat God sê. In Romeine 8 het ek 38 gelees en 39. Geen hoogte, geen diepte, niks kan my skei van die liefde van God nie. Kom ons blaai terug na Johannes 14. En ons weet dat Johannes 14 is die boek wat sê, laat jou hart in die ontstaan word nie, glo in God, glo in my en die huis van my vader, en daar baie wonings. As dit nie so was nie, so ek het vir julle gesê, en ek gaan om vir jou een plek te berei. Nou gaan ek om vir jou een plek te berei, so dat as jy my liefde kan woon, by jou kan kom woning maak. Nou sê ek, oké, Here is reg, jy kan by my hart kom woon, maar ek gaan jou eendag in die hemel sien. Jy kan maar lach, dit is so. Ek gaan om vir jou plek te bring, so dat jy kan wees waar ek is, want waar ek is, is die Vader, en alles wat myne is, is syne, en wat syne is, is myne, en Vader, jy het hulle vir my gegee, en nou bring ek hulle vir jou terug. En nou sê ek, oké, dankie Here, ek gaan jou eendag in die hemel ontmoet. Oké, nou sê die Here, oké, ek wil jou graag in die hemel ontmoet, dat jy maar doodgaan, ontmoet met mekaar. Want dis wat ons glo. Will the circle be unbroken, in the sweet by and by? Die skrif sê, as ek werklik in die geesteswereld ingeskakel is, met God en met die gees van God, is die wolk van getuie in elk geval deel van my lewe. Hulle wat my voorheen gegaan het, is in elk geval deel van my lewe. Nou wil ek doodgaan om die wolk van die getuie te gaan ontmoet, en dat eendag God ontmoet. Here, dit maak glad geen sin. Ok, kom ons, wat ek sê, Johannes 14, net, ek sê vers 23.
As iemand my lief het, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief het, en ons gaan vir hom wag, dat hy by die poorte van die hemel kom, sodat hy by ons kan kom bly. Wel, dis wat ons glo. Jy het my lief, want jy het my woord bewaar, en nou sit ek in die Vader en wag, dat die basyn blaas, of jy die tydige met die ewige kan ontwikkel, en dan gaan ons mekaar ontmoet, en dan gaan ons in mekaar se teenwoordigheid wees. Dis wat Johannes 14, of dis wat die kerk sê, wat Johannes 14, vers 23 sê. Hy sê, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal hom toe kom, en by hom kom woning. En ons sê, Here, al wanneer God by ons kan kom woon, is wanneer ons in my huis in hemel is. Dis wat die kerk ons leer. Ons gaan eendag in sy teenwoordigheid wees, wanneer ek my huis, kom ons noem het perset, wat hy vir my gaan bou in die hemel, dan gaan ons in mekaar se teenwoordigheid wees. Dan sal ons altyd by die Here. Ek tog het by my kom woning maak, omdat ek my lief, omdat ek my lief het. En ek altyd by hom nou kan wees, en hy altyd nou by my kan wees. Nou wil ek al haar. Maak die evangelie sin. Dit maak nie sin nie. Jesus het, of Jesus het die pot misgesit. Of het die pot misgesit, om te sê dat ons gaan by jou kom woning maak. Of die Here Jesus het sy disciples geflikvlooi en om die bos gelei en vir hulle gesê, wel ons gaan by jou kom woning maak, maar eintlik moet jy eers wag dat Paulus vir jou kan kom sê en die mense vir jou die skrif gaan openbaar en vir jou gaan sê, wel eintlik gaan jy eers God in die hemel ontmoet. Hebreërs 2 het ek so gesê, Hebreërs 2 vers 14. Hebreërs 2 vers 5 eers, excuse, Hebreërs 2 vers 5. Hebreërs 2 vers 5. Kan ek dit lees? Want hy sê, aan die engele het hy die toekomstige wereld waarvan ons spreek nie onderwerp nie. Ek gaan gou vir jou prentjie teken. Die wereld van die skepping. Wie was daar? Adam. Jere, toen was daar een wereld van die sonvloed. Noor. Toen kom daar een wereld van Mozes. Toen kom daar een wereld van Christus. En Christus maak een einde aan hierdie wereld wat bestaan het. En hy kom en hy sê, die toekomstige wereld gee ek aan julle. Nou sê, want aan die engele het hy die toekomstige wereld waarvan ons spreek nie onderwerp nie. Dan word hy hierdie wereld wat geheers het van die kruis af, totdat die kinders van God, die seun of die seuns van God, God sal openbaar, sal daai wereld heers. En God sal teleurgestel word, totdat iemand eendag kan agterkom. Maar God is in my, en hy gaan deur my verheerlik word. En ek moet God openbaar, sodat ek saam met hom geopenbaar kan word as kind van God. Nou, luister wat sê, want aan die engele het hy die toekomstige wêreld waarvan ons spreek nie onderwerp nie, maar iemand het ergens getuig en gesê, wat is die mens dat jy aan hom dink of die mensekind dat jy hom besoek het? Jy het hom maar weinig minder as die engele gemaak. Ek kan hom baie daarover sê, eintlik sê, ek het jou weinig minder as 'n goddelike wese gemaak. Met heerlikheid en eer het ek jy gekroon en oor die werke van die hande aangestel. Is dit waar daar staan? En alle dinge
het hy onder sy voete gestel. Want in die onderwerping van alle dinge aan hom, het hy die hemel uitgesonder. Het hy niks uitgesonder wat aan hom nie onderwerp is nie. En nou sien ons net dat dit aan Jesus onderwerp was. Want die kind, die eersgeborene het dit onderwerp, maar die volgende geborene wil dit nie onderwerp nie. Ja, met ander woorde, hoe teleurgestel moet God wees, dat in die jaar 2022 weet hulle nou nog nie, daar is het eerste, en daar was het enigste. Hierdie enigste kom uit die boezem van die Vader, en hierdie eerste betaal een prijs, so dat hy, baie broers na die heerlikheid kom daar. En dit kan die kerk nie verstaan nie. Hy is die eerste geboren, of die eerstgeborene. Maar daarna het hy baie broeders na die heerlikheid gebring. En die kerk van God dink hierdie broeders wat na die heerlikheid toe gaan is, die kerk sê die heerlikheid is die hemel. Het juist die Vader op die aarde kom openbaar, wil ek sê, onthou dit in jou kom. Het juist die Vader in die aarde kom openbaar, nou sê die kerk die heerlikheid, om baie broeders na die heerlikheid te bring, is dat daar die heerlikheid is, hy vat hulle jou. Ek sê dan nie, met die hartskit, die gaan ook jou niks publiseer, man. So, dit kan ons nie sin maak nie, dit kan ons nie die waarheid wees nie. Nou kom ons kyk wat sê vers 14 van die selfde hoofstuk in Hebreërs. Hy sê, aangesien die kinders vlees en bloed deelagtig is, het hy dit ook op die selfde manier deelagtig geword, so dat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het, dit is die duivel, en hulle allemaal kon bevry wat hulle hele leven lang uit vrees aan die dood aan slavernij onderworpe is. Luister, want waarlik hy bekommer om nie oor die engele nie, maar oor die geslag van Abraham bekommer hy. Daarom moes hy in alle opsigte aan sy, sien jy daar, aan sy broers gelijkvormig word, so dat hy een barmhartig en getrouwe hoogpriester kon wees in die dinge wat in betrekking tot God staan om die sondes van die volk te voorsien, te versoen. En nou wat maak ons? Ons sê, die versoening is in die bloed van Jesus. Nee? Die bloed van Jesus het versoening gebring. Die bloed van Jesus het versoening gebring, maar my sonde laat die wet van Moses oor die bloed heers. So ek kan nooit een broeder word nie. Want die bloed van Jesus Christus het nooit versoening vir ewig en vir altyd gebring nie. Dit is versoening aan een voorwaarde gekoppel as ek binnen die wet van Moses lewe. Hoe teleurgesteld moet God wees dat hy sy eie bloed kom gee, soos wat Adam die al die mensdom in sonde gedompel het, kom hy en hy gee sy eie bloed om die mensdom uit sonde uit te haal. En nou sê die mensdom, die bloed is ondergeskik aan die wet van Moses. Ek vraag net die vraag. Nou sê in Johannes 1 vers 7, die ook ons het het gelees, hulle soek na my, het ek hier geskryf, en hulle soek na wat hulle vir my moet doen. Hulle soek na wat hulle moet weet, terwyl wat hulle is, is hulle in my. En waarvoor ek hulle geroep het, is ek in hulle. En alles wat hulle wil weet, lê binnen hulle gesetel. En ons soek iemand wat in die dood het. Alles wat hulle moet weet, lê binnen hulle gesetel, want die volheid van myself het ek binnen hulle geplaas, omdat ek in my volheid by hulle kom woning maak. Maar, hulle is broeders,
voorwaarde geskop. Hulle is broeders aan 'n voorwaarde gekoppel. Nou kom ons kyk, gaan gou terug dan na Romeine. Ekskuus dat ek so baie in die Bybel bly, maar aan Romeine. Hoofstuk 8. Het ons iets gelees oor die lyding en die dinge, hy sê, want ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Is die heerlikheid geopenbaar? Ja, right, dit is geopenbaar. Want die skepping wag met rekansende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Want die skepping as aan die nietigheid onderworpe nie gewillig nie, maar terwille van hom wat het onderwerp het. In die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slawerny van die verganklikheid tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God. Halleluja. So, kom ek sê so. Kan jy dit daar lees? God wat kan hy daar skryf? Die kerk wag in die duivel wag. Wat nie eers bestaan nie. En hy sê, okay, ek het hulle gevang. Ek gaan nie my posisie van wat ek hierdie skepping en slawerny ingedompel het, gaan ek nie opgee nie, want hulle weet nie dat het aan hulle behoort nie. So ek lag vir hulle. Want hulle gaan eendag dank by hulle skepper uitkom en agterkom maar heerlikheid, ek het my hele lewe, my hele roeping van God op die aarde het ek gemors. So wat gebeur? Die owerhede en die magte van die duisternis van hierdie eeu sit lekker in hande klaar, maar die kerk van die Here sit aan die slaap. En hy lag. En hy sê, wel, okay, ek hoef niks te doen nie. Ek hoef niks te doen nie, die kerk sit hulle stel vir slawerny. En al wat gebeur is, my oordelaar, wat my kla geoordeel het, kan nie die oordeel wat hy oor my gepel het tot uitvoering bring nie. Want die kerk weet het nie. So hy het my geoordeel, dat ek uit die weg uitgeruim is, en al my macht en al my dinge so uit die weg uitgeruim is. En hulle weet het nie. So wat gebeur nou? Huidiglik nou gebeur, wat gebeur nou? 'N fiktiewe duivel word geskep. Ek sê 'n fiktiewe duivel word geskep. 'N fiktiewe mag van oordeling in die hemelruim word geskep wat nie bestaan nie. Vir die kerk van die Here, wat nie bestaan. Nou skep die kerk vir homself 'n duivel. Die kerk skep self 'n duivel. Die kerk skep self vir homself magte wat oor hom aangestel is. En baie dankie, en daar's mense wat beklei vir dit. Daar's mense wat werklik kwyn vriendskap raak omdat hy nie hemel toe kan gaan om God te kan ontmoet nie. En daar is mense wat kwaad word, as jy vir hom sê, maar eintlik is die duivel in die weg uitgeruim. Hy wil die duivel hê, en hy wil die oorbrede, en hy wil die magte, en hy wil onder beheer van hulle staan. 2 Petrus hoofstuk 3 vers 5, ek gaan dit net lees, en dan hoop ek nou, ek gaan by jouself een en een met mekaar gaan sit. 1 Petrus hoofstuk 3 vers 5.
Want julle weet ons, hy sê daar aan die einde van die dag spotters kom. Right? Hy sê waar's dit? Hy sê nou sê in vers 5, want moedswillig vergeet hulle dat daar van lankal af hemele was en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het deur die woord van God. Wat 'n aarde was dit? Wat 'n wêreld was dit? Hè? Right. Waardeur die toenmalige wêreld. Right? So hierdie ou skryf die boek of Petrus skryf die toenmalige wêreld met waterboorstroom. Dis dit waar staan. Met ander woorde, Petrus het hierdie ding geskryf net so bietjie na die kruising. En dit klaar een en een by mekaar sit. Right? Want die toenmalige wêreld met water oorstroom is en vergaan het, maar die teenswoordige, nie die toekomstige nie, die teenswoordige, daardie tydperk wat daar waarin hulle geleef het, die, maar die teenswoordige hemel en die aarde is deur dieselfde woord as 'n skat weggelê en word vir die vuur bewaar teen die dag van oordeel en die verderf van die goddelose mense. Wanneer is daai wêreld vergaan? Ons het dit ons verlede week gehad. So daardie wêreld is met swaar met vuur vergaan. Is dit nou die toekomstige wêreld waarvan ons praat? Nee, dis daai wêreld. Maar laat hier een ding julle nie ontgaan nie, geliefdes, dat eendag by die Here soos 1000 jaar en 1000 jaar. Die Here vertraag nie die belofte is soos wat sommige dit vertraging ag nie, maar is rampmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Right. Van wie praat hy daar? Van die mense in hierdie wêreld of praat hy van hierdie goddelose mense oor wie God lankmoedig was? Kan jy sien hoe verdraaid in ons die woord gevat? So God is lankmoedig voordat hy die wêreld Die godsdienst wereld. Die wereld wat met vuur moet vergaan, maar sy lankmoedig om te kyk, gaan hulle nie toch maar een verandering van gedagte kry. En toe sien hy nie, maar het raak net al hoe erger en erger. En toe bring hy einde aan dit. En wat sê? En nie wil hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering kom, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Right? So oor wie praat hy? Oor die goddelose. En daardie dag van die Here kom soos 'n dief in die nag. En hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. En hierdie wêreld die toekoms. Die toekomstige wêreld, aan wie behoort hierdie wêreld? So, gaan hierdie broeders nou met swaal en vuur geoordeel word? I rest my case. Ek het niks verder te sê. I rest my case. Die elemente, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en vergaan en die aarde en die werk op daarop sal verbrand, terwyl al die dinge dan vergaan, hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. So al wat hy vir hierdie ons sê, André, daar kom 'n toekomstige wêreld vir julle. Pas op dat julle nie meer gevoel word nie. En God, wat al hierdie dinge bewerkstellig het, sit en wag. En sy vyand en dis die werklikheid en die kerk van die Here wil daar die oordeel vat en sê as ek by die poorte van die hemel uitkom gaan ek dalk geoordeel word in swaar en vuur en gaan ek in die poel van vuur gewerp word wat voorberei was vir die duiwel en sy engele. Nou wil ek hê, kom ons sit logika by mekaar. Hy het gesê, hy het die duiwel uit die weg uitgeruim.
So waar is die duivel? Is hy nie daar in die plek wat vir hom voorberei is? Nou wil die kerk ons mense so bestuur. Nou as die duivel uit die weg uitgeruim is en ek glo klaar daar is waar wat hy waar die plek is wat vir hom voorberei is, hoekom is die kerk ondergeskik aan die invloedstringe van die duivel? Omdat die kerk 'n duivel geskep het wat nie bestaan. Broeders, julle is die lig van hierdie wêreld. Hoor wat ek sê, 'n stad wat op 'n berg lê, kan jy nie wegsteek nie. Broers, dis tyd dat ons die lig van God laat skyn. Want die lig van God is binne in jou.